Lukas 17, 17 vers 1 tot 10. Jesus het aan sy disciples gesê, dit is onmoontlik dat dinge wat mense laat struikel nie oor julle pad kom nie. Groot elende wag agter op hulle deur wie dit veroorsaak word. Dit is voordeliger vir sulke persone as 'n maalklip om hulle nek vasgemaak en hulle in die see gegooi word, as dat hulle vir een van hierdie gering is, 'n struikelblok sou wees. Gee ag op julle self. As jou broer aanhou sonde doen, wys hom tereg. En as hy tot inkeer kom, vergewe hom. Ook as hy 7 keer op 'n dag teenoor jou oortree, maar ook 7 keer na jou toe kom en sê, ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostels het toe vir die Here gesê, help ons, ons het meer geloof nodig. Die Here het gereageer, al sou julle maar net 'n geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle aan hierdie moerbeiboom gesê het, ontwortel jouself en gaan verplant jou in die see. Hy sou julle gehoorsaam. As een van julle 'n slaaf het wat besig is om te ploeg of om diere te versorg, sal hy aan hom, wanneer hy van die land afkom, sê, kom eet gou saam. Nooit nie. Hy sal aan hom sê, maak iets gaar vir aandete. Bind jou klere vas en bedien my, terwyl ek eet en drink. Eers daarna gaan jy self eet en drink. 'n Slaaf wat sy opdragte uitgevoer het, ontvang mos nie dank nie. Net so is dit ook die geval met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is net niks werkslawe. Ons het bloot uitgevoer wat ons moes doen. Ja, goeiemôre van my kant af, die van julle wie my nie ken nie, my naam is John en ek is een van die leraars hierso by die gemeente en dis het vir my voorreg om weer vandag die woord te kan bring. Hannes en Jonet is vandag nie hier nie, hulle is op hulle af, naweek, hulle rus lekker, so daar gaan ongelukkig nie tieners vandag wees nie, so die tieners bly binne, hulle gaan nie uit soos altyd na die musiek nie, maar voor ek in die woord in gaan spring, kom ek bid net vir ons en dan gaan ons gesels oor hierdie gedeelte. Dankie Here dat ons u teenwoordigheid kan voel in hierdie plek, Here. Dankie Here dat ons weet dat wanneer twee of meer bymekaar is, Here, dan sê u is daar. Ons bid, Here, dat hierdie boodskap verder as net hierdie gebou sal gaan vandag. Dat hierdie boodskap in ons harte sal val, Here, sodat ons die lig kan wees daar buite, sodat ons ander mense kan vertel van die goedheid en die guns van 'n liefdevolle Vader. In Jesus naam. Amen. Nou hierdie gedeelte is vir my een van die mees interessantste in die hele Nuwe Testament. Jesus is besig om te praat oor vergifnis. Sy disippels is voor hom en hy sê vir hulle hoe om te vergewe. En ek hou van die Engels, dit sê vir my, dit is so ongelooflik mooi, het sê Luke 17 verse 5, the apostle said to the Lord, increase our faith, our ability to confidently trust in God and in his power. Jy sien, ek dink hulle het op hierdie oomblik gevoel, dit kan nie gedoen word nie. Jesus, u vra nou te veel van ons. U vra nou van ons om weer en weer en weer en weer te vergewe. En ek dink hulle het op 'n plek gekom, onthou, nou stap hulle al 'n hele lang ruk saam met Jesus en hulle het op 'n plek gekom wat hulle sê, "Jesus, Jesus, u leer ons soveel goed, dag na dag leer ons by u goed en het voel elke liewe dag asof ons net nie genoeg geloof het nie, dit is net te veel, ons het nie genoeg geloof nie. Jesus het 'n paar goed gepreek en hulle geleer, byvoorbeeld Matteus 5 vers 48, wees julle dan volkome in julle liefde, soos julle hemelse Vader volkome in sy liefde is.
Hy het mos alle mense lief. In Lukas 6 is daar ook baie gedeeltes waarvan hy praat. Hy leer hulle doen goed aan ander die wat julle haat. Seën die wat julle vervloek. Bid vir hulle wat julle seer maak. As iemand jou op jou wang klap, draai ook die ander wang. Doen aan ander wat jy wil hê hulle aan jou moet doen. So met dag na dag na dag na dag, van elke keer wat Jesus meer vir hulle gee, meer vir hulle gee, meer vir hulle gee, onthou Jesus het gesê, dit gaan 'n prys kos as jy my volg. Sommige goed in jou lewe gaan moet verander en dag na dag sit Jesus goed by, sit Jesus goed by, sit hy by en ek dink hulle het net op 'n plek gekom en sê, weet jy wat, ons kan net nie verby hierdie vergifnis ding kom nie. Ons het te min geloof en die woorde is, help ons Here, ons het te min geloof. Ons het meer geloof nodig. Increase our faith. Hoe het Jesus gereageer? Kom ons kyk. Lukas 17 vers 6. Die Here het gereageer. Al sou julle maar net 'n geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle aan hierdie moerbeiboom gesê het, ontwortel jouself en gaan verplant jou in die see. Hy sou julle gehoorsaam. Nou hierdie is een van die mees bekendste gedeeltes in die Bybel. Tot mense wat nie vandag in die kerk sit nie, weet van hierdie gedeelte. Tot mense wat sê hulle volg nie Jesus nie, wat dalk deel is van 'n ander geloof, sal hierdie gedeelte ken. As jy maar net so klein geloof gehad het, soos 'n mosterdsaadjie, sal jy vir hierdie boom nou sê, ontwortel jouself en dit sal gebeur. So meeste mense het dit al gehoor, maar baie min mense het al gelees wat na hierdie gedeelte kom. Kan jy onthou wat daar staan? Kom ons lees. Lukas 17 vers 7 tot 10. En onthou, hier is Jesus nou en sy disippels is voor hom en hy praat nou vir sy disippels. As een van julle 'n slaaf het wat besig is om te ploeg of om diere te versorg, sal hy aan hom wanneer hy van die land afkom sê, kom eet gou saam. Vers 8. Nooit nie. Hy sal aan hom sê, maak iets gaar vir aandete, bind jou klere vas en bedien my terwyl ek eet en drink. Eers daarna gaan jy self eet en drink. 'n Slaaf wat sy opdragte uitgevoer het, ontvang mos nie dank nie. Net so, onthou hy praat met die disippels, net so is dit ook die geval met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is net niks werd slawe. Ons het bloot uitgevoer wat ons moes doen. Hier kom Jesus en hy praat van vergifnis. Ons kan dit nie doen nie. Ons het meer geloof nodig. En Jesus begin en hy praat van die mosterdsaadjie, maar dan gaan hy aan en hy sê, weet jy wat? As een van julle 'n slaaf het wat in die land hard gewerk het, hy het 'n lang dag gehad en hy kom terug, sal jy vir hom sê, of haar sê, weet jy wat, ek sien jy's moeg, ek sien jy het hard gewerk, asseblief, kom sit hier so by my, kom rus bietjie, kom eet saam met my, absoluut nie. Jy sal gaan en sê, weet jy wat, ek weet jy het lank gewerk, ek weet jy's moeg, ek weet jy wil gaan rus, maar nie nou nie, gaan en gaan berei kos vir my voor, want ek is honger, kom bedien my, na jy my bedien het, maak skoon agter my, as alles klaar is, eers dan kom jy, en dan kan jy gaan om te gaan rus, en self gaan eet. Baie, baie interessante gedeelte, so sê hy vir die disippels. Julle moet soos die slaaf wees. Julle moet ook die rol, die identiteit van die slaaf vat en doen wat vir jou en van jou verwag is. Jo. Dit is my interessant dat
Jesus met hierdie story reageer. Wat hy eintlik vir hulle sê is, julle sê vir my dat julle nie geloof het nie, nie genoeg geloof het nie, en julle kort meer geloof om hierdie dit aan te pak, maar ek sê nou vir julle, dat julle al klaar genoeg geloof het om hierdie te doen. Hierdie is nie 'n saak van, het ek baie geloof, het ek min geloof nie. Hierdie is 'n saak van, gaan ek gehoorsaam wees, ja of nee? Gaan ek het doen, ja of nee? Baie keer in my lewe, het God al met my gepraat en hy sê, John, doen dit. Doen dat. En wat doen ek? Ek sê, Here, ek het meer geloof genodig. Ek kan nie dit gaan doen nie. Maar as ek regtig gaan mediteer oor wat God vir my gesê het, besef ek dat ek eindelijk genoeg het. Dat ek eindelijk net moet gehoorsaam wees. Maar ek doen dit nie, want ek is bang dat mense my skeef aan gaan kyk. Ek is bang vir verwerping. Ek is bang dat mense vir my gaan lag. Ek is bang dat iets nie gaan uitwerk nie. En so is het dalk met jou ook dieselfde. Soms is daar goed wat gedoen moet word, maar ons sê, ek het nie genoeg geloof nie. Wie het al dit gesê? Ek het baie. Ek het nie genoeg geloof nie. Ek soek nog 'n Bybelskrifie. Ek soek nog 'n profetiese woord. Ek soek nog 'n hoendervleis oomblik met God. Dan gaan ek reg wees. Eers dan gaan ek sterk genoeg wees om dit aan te pak. En hier kom God. En hy sê, nee, hier kom Jesus en hy sê, dat jy genoeg geloof het om te vergewe. Jy genoeg geloof het om te seën, genoeg geloof het om die wang te draai as iemand jou nou net geklap het. Maar hier is die ding wat ons moet verstaan. Jesus sal nooit verwag van ons om iets te doen as hy dit nie al klaar gedoen het nie of as hy nie al klaar vir ons gewys het hoe om dit te doen nie. Vergewe soos wat ek vergewe. Seën soos wat ek seën. Doen goed aan ander soos wat ek goed is vir jou. Draai die wang want daar gaan 'n dag kom wanneer ek my hele liggaam moet gee vir julle. Wat is daar wat ek of jy uitstel in ons lewe? Want ons sê ons het nie genoeg geloof nie. Is dit om iemand te vergewe? Ek kan dit nie doen nie. Dit is nie te veel. Onthou, Jesus het nooit gesê het gaan maklik wees nie. Ek dink as iemand die heel eerste dag, voor ek daai ontmoeting met Jesus gehad het, vir my gesê, John, voordat hierdie ontmoeting gebeur met Jesus, met die lewendige God, moet jy iets verstaan. Dit gaan nie maklik wees nie. Soms is daar sekere goed wat jy gaan moet opoffer. Soms is daar sekere goed, omdat jy Jesus wil volg, gaan jy moet los en gaan jy moet opneem. Maar weet jy wat? Dis absoluut die moeite werd. Absoluut die moeite werd, want die oomblik toe ek ja gesê het vir God, raai vrede my kom vul. Dit gaan nie maklik wees om te vergewe nie, dit gaan nie maklik wees om te seën nie, dit gaan nie maklik wees om te gee nie. Maar daar is sekere goed wat nie vra, het ek genoeg geloof of het ek nie geloof, genoeg geloof nie. Daar is sekere goed wat vra, gaan ek gehoorsaam wees, ja of nee? Ek vra weer. Wat is daar wat in jou en my lewe is? Waar ons sê, ek het nie genoeg geloof nie. Ek kan dit nie doen nie. Help me. Increase my faith. Ek dink as ons op 'n plek kom waar ons besef dat God ons die autoriteit gegee het, ons wat Jesus volg, loop rond by dieselfde gees wat in Jesus was. Ons kan dit doen. God gaan ons sterk maak. God gaan ons aanmoedig. Die Heilige Gees gaan daar wees. Hy sal ons nooit, maar nooit los nie. Maar wat is daar wat ek en jy nie doen nie om ons te sê, ek het nie genoeg geloof nie. Maar is interessant, as 'n mens eintlik nou verder kyk en mooier kyk in hierdie gedeelte, het Jesus hulle eintlik ook op hulle vraag beantwoord.
Hulle het gevra, help ons, ons het meer geloof nodig, increase our faith. En wat sê Jesus? Hy sê, al sou julle maar net geloof, so klein soos een mosterdsaadjie gehad het, sou julle aan hierdie moerbeiboom gesê het. Die antwoord lê hierin, gesê. Die antwoord lê in praat. Die antwoord lê in wat julle gespreek het vir die moerbeiboom. So, om ons geloof te versterk, om te groei in ons geloof, wat gaan ons moet doen? Ons gaan moet begin praat, ons gaan moet begin spreek, ons gaan die regte goed moet begin sê. Daar is wat Jesus gesê het, as jy maar net gesê het, as jy maar net gepraat het. Kom ons kyk na Paulus. Paulus was een man van geloof gewees. Hy het eers christene vervolg, hulle doodgemaak, omdat hulle geglo het in Jesus, en toe kom God in een oomblik, en Jesus verskyn aan hom, en sy hele lewe is omgedop, en nou volg hy Jesus, en nou gaan vertel hy allemaal van die boodskap van geregtigheid, die boodskap van liefde, die boodskap van Jesus, wat julle vry kom maak het. Ek dink ek wil hoor wat hy te sê het oor geloof. Hy skryf hier 'n brief aan die Romeine. Kom ons kyk wat hy sê. Romeine 10 vers 1 tot 4. Broers en susters, ek het al baie gehoor in die kerk. Broers en susters, my intense verlange van my hart en my gebed tot God is dat my volk verlos sal word. Sy volk Israel. Ek kan getuig hoeveel hulle vir God beywer, maar hierdie ywer is sonder die regte insig, want hulle ignoreer die vryspraak van God en hulle streef daarna om self hulle saak met God reg te maak. Hulle is nie bereid om God se vryspraak te aanvaar nie. Christus is immers die eindbestemming van die wet, sodat elkeen wat in hom glo, vrygespreek kan word. Hy begin hierdie brief om te sê, my hart gaan uit na my nasie. Ek kyk na hulle, en hulle het 'n dryf na God toe, soos geen ander nasie nie. Maar hier is die ding. Hulle het Jesus gesien. Hulle het gesien hoe Jesus rondgeloop het en wonderwerke gedoen het, mense genees het, dooies opgewek het uit die dood. En hulle het nie geglo nie. Hulle het tot Jesus doodgemaak. En na hulle Jesus gekruisig het, sien hulle weer na 3 dae en hoor van Jesus is weer lewendig. En tot dan het hulle nie geglo nie. Hulle het Jesus gesien, maar hulle glo nie in Jesus nie. Waar glo hulle? Hulle glo dat hoe hulle saak kan regmaak met God is deur werke, is deur die wet van Moses, is deur om te doen, en as hulle reg doen, kan hulle God se guns ervaar en God se liefde ervaar. En hy sê, weet jy wat, al doen hulle al hierdie goeie goed, die eindbestemming van die wet is Jesus. En die enigste manier hoe jy reg verklaar kan word voor God, is nie deur jou werke nie, nie deur wat jy vir God kan doen nie, maar net deur om te glo in Jesus Christus. Is dit nie waar nie, dat soms in ons lewe, as ons voel, dat ons geloof nie op 'n lekker plek is nie, wat sê ons? Ek moet begin doen vir God, ek moet begin Bybel lees, ek moet begin musiek luister, ek moet begin mense help, ek moet net iets begin doen, daar's iets wat aktiveer in ons, om te sê, nou moet ek iets doen, ek is in die moeilikheid. Is dit waar? En hier kom hy en hy sê vir hulle, dit is goed. En daar is niemand wat 'n hart het, soos my nasie. Niemand wat soek na God, soos my nasie nie, maar hulle mis iets. En dit is, deur om te glo in Jesus. Deur om te glo in Jesus. Kyk wat sê hy verder, hierdie is ongelooflik.
Romeine 10 vers 8 tot 10. Nee, die verlossing wat joune word deurdat jy glo. En dit is juist hier die boodskap wat, wat ons verkondig. Onthou, dit is die boodskap van glo en wat Jesus vir jou gedoen het, jy word gered en uit dit uit vloei daar goeie werke. Uit dit uit word jy gehoorsaam. Is sommer hier by jou. Om die waarheid te sê, die skrifwoord lei, die boodskap is hier by jou, op jou lippe en in jou hart. Dit is op jou lippe en in jou hart, vers 9. Want as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy verlos word, vers 10. Want as ons glo met ons hart, word ons vrygespreek en as ons met ons mond bely, word ons verlos. Hy sê dat verlossing net gekry kan word deur om te glo in Jesus Christus. En daai glo boodskap is sommer hierna by jou. Dit is so naby dat dit op jou lippe is en dit in jou hart is. Maar dan gaan hy verder. En dit is die middelpunt van hierdie boodskap. Dit is wat ek wil hê jy moet uitloop vandag uit hierdie plek uit. As jy dit kan verstaan, soos wat ek elke dag leer, gaan ons lewens verander. Romans 10 vers 17. Kyk wat sê hy. So then, faith comes by hearing and hearing by the word of God. So then, faith comes by hearing and hearing by the word of God, ander vertaling. So faith comes from hearing what is told and what is heard comes by the preaching of the message concerning Christ. Die Afrikaans, die geloof volg uit die aanhoor, uit die aanhoor, uit die aanhoor, uit die aanhoor, uit die aanhoor van die boodskap en die aanhoor en die aanhoor en die aanhoor van die boodskap volg uit die prediking van die goeie nuus wat handel oor Christus. So onthou, hy praat van geloofie. Hy sê dit is net deur om te glo, maar wat gebeur nou as jy glo? Hoe groei daai geloof? Hoe increase die faith? Hoe word dit vermeerder? Faith comes by hearing and hearing by the word of God. So hy sê geloof kan net groei, vermeerder deur om te hoor. Deur om te hoor. Maar in hierdie gedeelte praat hy van, hierdie boodskap is waar, hierdie boodskap is op jou lippe en hierdie boodskap leef in jou hart. En dan kom en hy sê, dat jy net in geloof kan groei, dit vermeerder, deur om dit te hoor. So hy praat hier van die mond, van die oor en van die hart. Wat gebeur? Dit wat ek spreek, gaan bepaal wat ek hoor, en dit wat ek hoor, gaan bepaal wat ek glo. Dit wat ek sê, dit wat ek spreek, dit wat uit my mond uitkom, gaan bepaal wat ek hoor, en wat ek hoor, het die potensiaal om oor te vloei na 'n aksie toe. Wat ek spreek, wat ek hoor, wat ek glo. Wat ek spreek, wat ek hoor, wat ek glo. Wat ek spreek, wat ek hoor, wat ek glo. Kom ons kyk na gedeelte en jy kan teruggaan in jou Bybel en oral waar Jesus bedien het, kan ons hierdie drie sien. Spreek, hoor, glo. Spreek, hoor, glo. Kom ons kyk hier. Mark 11 vers 22 to 23. So Jesus answered and said to them, have faith in God. For assuredly, I say to you, whoever says to this mountain, be removed and cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believe that those things he says will be done, he will have whatever he says. So gaan en sê
zodat jij dit kan hoor vir hier die berg. Werp jezelf in die see. So jij spreekt het, jij hoor dit, dit val in jou hart, jij gloed het. Jij spreekt het, jij hoor dit, dit val in jou hart, jij gloed het. Dit is hoe ons geloof gaan vermeerder. Dit is hoe ons geloof gaan versterk. Hier is vir my 'n ongelooflike story om na te kijken. Jesus sê vir sy disciples, gaan jylle naar die andere kant toe, klim jylle in die boot, ek sal jylle aan die andere kant kry. Die disciples, allemaal van hulle, klim in die boot en hier gaat hulle. En daar is 'n rowwe storm. Hulle is bang. En soos wat hulle bang is, begin hulle met mekaar te praat en sê, sien jy ook iets? Sien jy ook iets? Ja, ja, wat is dit? Wat is dit? Nee, man, nee, dit het ons verbeelding. Nee, dit lyk soos iemand, dit lyk soos 'n spook. En toch soos wat Jesus nader en nader en nader beweeg, besef hulle dat het Jesus is wat op die water loop en hierdie kan ons nie mis nie. Petrus roep uit en hy sê, Here, Jesus, as dit U is, hier is belangrik, sê vir my dat ek na U toe kan kom. So hy spreek dit, hy hoor dit en hy glo, hy vertrou dat het Jesus is. Wat gebeur? Jesus staan en hy sê, dit is ek, kom na my toe. So hy spreek, kom na my toe, beweeg na my toe, dit is reg, klim uit die boot uit. Wat hoor Petrus? Hy hoor dit is reg. So, faith comes by hearing and hearing by the word of God, the word of Christ. God wat praat, Jesus wat praat. Jesus sê, kom na my toe, dit val op sy ore en hy hoor, ek kan dit doen, want dit val in sy hart. Miskien het Jesus dalk weer gesê, moet nie bekommerd wees nie, kom na my toe. Hy hoor dit, sy geloof word gebou, dit val in sy hart en hy klim uit die boot uit. Wat gebeur? Hier is belangrik. Wat gespreek word, bepaal wat gehoor word en wat gehoor word, het die potensiaal om oor te vloei na 'n aksie. In Petrus se lewe het hy dit gehoor en dit het oorgevloei na aksie. Hy het uit die boot uitgeklim en soos wat hy geloop het. Dink jy hoe het hy gevoel? Dink jy die reaksie van die ander? Hy loop op die water. Hy loop, onthou, hy was nie alleen hier so gewees nie. Almal was in die boot, maar hy het uitgeroep, hy het gevra om hy gekom en hier klim hy uit en hy begin te loop. Maar hier is die ding. Soos wat hy geloop het. En ons lees het nie in die skrif nie, maar kom ons leef ons self in sy skoene in. Hier loop 'n persoon, 'n sondaar, en nie genoeg in ander mense se oë. En hy roep, hy kan ek op die water loop, en hier begin hy op die water loop. Is dit waar? Loop ek op die water? Gebeur dit regtig? Droom ek, is ek nie net aan die slaap nie? So hy praat, hy spreek, jy weet wat, ek dink nie, hy het stil gebly op daai oomblik nie. Die grootste ding wat in sy lewe gebeur het, ek dink hy het gereageer op dit. En so, ek kan nie glo dit gebeur nie, ek loop op die water, nee maar dit lyk rof, dit lyk, ek gaan sink, ek is net 'n gewone mens, ek is nie soos Jesus nie, ek kan dit nie doen nie, en wat gebeur? Spreek dit, hy hoor dit, hy glo dit, hy spreek dit, hy hoor dit, hy glo dit. Weer eens, dit staan nie dat hy gesê het nie. Maar as ek hy was, sou ek so gereageer het op dit wat ek nou net gedoen het. En wat gebeur? Hy spreek dit, ek kan nie, ek is nie genoeg nie. Ek is nie soos Jesus nie. Ek kan nie regtig op water loop nie. Wat gebeur? Hy begin te twyfel. Die omstandighede trek sy aandag af en hy sink. Soos wat hy sink, wat? Red my, help my, wees daar vir my en hier kom Jesus. En hierdie kan ons nie mis nie. So, tel Jesus om. Dink jy hoe dit gelyk? Hier staan Jesus op die water en hy probeer en hy gryp hom op en hy tel hom weer op. Ons weet nie of hy hom weer op die water gesit het sodat hy saam met hom kan terugloop nie. Ons lees dit nie. Miskien het hy hom gesê, weet jy wat, kom, ek tel jou raak op,
Ek hou jou vas, hou my vas, klim op my rug. Ons weet nie hoe was dit nie. En hy loop en hy gooi hom in die, hy gooi hom in die boot. En hy sê die volgende, you of little faith, why did you doubt? En ons lees het so baie, en ons sien het in 'n negatieve konteks, negatieve sin. Ons dink het was 'n uittrap sessie. Hoe kon jy getwyfel het? Jy is sleg, jy is nie goed genoeg nie, kon jy nie sien dat jy dit doen nie, hoekom twyfel jy aan my? Soveel keer dink ons dat het 'n uittrap sessie is, maar as ons die konteks verstaan en, die, en geloof verstaan, spreek, hoor, glo, spreek, hoor, glo, sê Jesus, you of little faith, onthou, die mosterdsaadjie, why did you doubt? Hierdie was nie 'n kwessie van om uit die boot uit te klim, of jou geloof jy het, ja of nee nie. Want maak nie saak hoe jou geloof hy het nie, die wonderwerk het nie van hom af afgehang nie, het dit. Die wonderwerk het afgehang van wat hy gehoor het, wat God Jesus gespreek het. Hy sê, you of little faith, why did you doubt? Dit is so belangrik om te luister, vir alles het met geloof kom, na ons woorde wat ons hoor en wat in ons hart val. Jy sien, alles het begin deur 'n woord wat gespreek is. Alles. God kom in die begin. Daar was niks, dit was leeg, daar was absoluut niks en hier kom God en hy sê, laat daar lig wees, laat daar lig wees, en so omdat ons dieselfde gees het, ons wat in Christus is, ons wat die boodskap van Jesus aanvaar het, het ons woorde ook krag, dra ons woorde wat ons sê ook krag. Proverbs 10 vers 11, the mouth of the righteous, wat dit beteken righteous is, die wat reg is met God, as jy in Christus is, is jy reg met God. The mouth of the righteous is a fountain of life, and his words of wisdom are a source of blessing. Het jy meer seën nodig in jou lewe? Begin dit te spreek, sodat jy dit kan hoor, sodat jy dit kan glo. Ek is goed genoeg. Jy glo dit, dit val in jou hart. Onthou, faith comes by hearing, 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 die aanhoor van die boodskap. Dit is nie net een keer nie. Dit is nie net een keer om te sê, ek is goed genoeg, en dan gaan dit alles uitwerk. Nee, ek is goed genoeg, ek is goed genoeg, ek is goed genoeg, ek is vry in Christus, ek is vry in Christus, ek is genees, ek is genees, ek is genees, ek loop rond met guns, ek loop rond met guns, weet jy wat, my huwelik gaan uitwerk, dit gaan suksesvol wees, dit gaan suksesvol wees, wanneer ek swak is, is God sterk, wanneer ek nie kan nie, dan kan God. Maak het sin? A fountain of life and a source of blessing, a source of blessing, yes, dit is mooi, maar hier is die ding. Hier kom Jesus, Matthew 12 verse 37, words you say will either equip free you or condemn you. The words you say will either free you or the words you say will condemn you. Wat spreek jy oor jou eie lewe uit? Wat spreek jy oor ander mense uit? Onthou, wat gesê word, gaan gehoor word, en wat gehoor word, het die potensiaal om oor te vloei na 'n aksie. Spreuke 18 vers 21, dood en lewe, sê gou saam met my, dood en lewe, is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Nou toe ek voorberei het, asof die Here dit net vir my oopgebreek het, soos wat jy die eerste keer 'n lekker vrug eet, jy proe dit, dit is vir jou ongelooflik. Ek het iets gekry van God af die week, wat heeltemal my prentjie van God en woorde verander het. Jy sien, die eerste woorde wat God gespreek het is, laat daar lig wees, die resultaat, lewe, tou, dood, dood en lewe, lê waar, jy mag. God het gepraat, laat daar lig wees, en daar was lewe. Dit was die aksie wat gebeur het.
Nou kom ons kyk na die heel eerste woorde wat ons lees in die Bybel, wat die vyand gesê het. Die heel eerste woorde wat die vyand gesê het, en daar was 'n vrug betrokke, hy kyk na hulle en hy sê, het God het regtig gesê? Mag jy regtig nie daarvan eet nie? Nee, jy mag, God wil nie hê jy moet dit eet nie, want as jy dit eet, gaan jy soos hy word. Wat gespreek word, word bepaal wat gehoor word. Wat gehoor word, het die potensiaal om oor te vloei na die aksie. Wat was dit wat hy gespreek het? Jy kan soos God wees. Nee, jy kan dit eet. Dit het oorgevloei na wat toe? Sonde, en die sonde is gelyk aan die dood. Toe ek hierdie verstaan het, toe besef ek dat ons woorde is belangrik. Vooral as het kom by geloof. Vooral as dit kom by, as ons wil sterker raak in ons geloof. Hier is die vraag. Wat spreek jy en ek oor ons lewe? Ek gaan vir ewig alleen wees. Ek is nie goed genoeg nie. Dag na dag sê dit. Ek is nie goed genoeg nie. Niemand gaan my lief hê nie. Wat gebeur? Jy spreek dit, jy hoor dit, jy glo dit. Jy spreek dit, jy hoor dit, jy glo dit. Ek gaan nooit suksesvol wees in my finansies nie. Jy spreek dit, jy hoor dit, jy glo dit. Ek weet nie of God my regtig gered het nie. Jy spreek dit, jy hoor dit, jy glo dit. God seën my nie regtig nie. Ek spreek dit, ek hoor dit, ek glo dit. Soveel van ons as kinders van God praat ons eie guns en seën dood in ons lewe. Ek kan dit nie maak nie. Ek is nie goed genoeg nie. Die baas gaan alweer vandag so wees, wel? Hy gaan so wees. En hier is die ding. Miskien sê jy, John, dit klink mooi. Dit klink oulik. Jy weet nie hoe lyk my lewe nie. Ek sê elke dag. Ek gaan guns beleef. Ek gaan seën beleef. Ek gaan liefde vind en daai persoon gaan in my arms en hart klop. Maar ek kry dit nie. Onthou die sleutel lê in die aanhoor, die aanhoor, die aanhoor. Begin anders te praat. As ons net vandag hier kan uitloop en besef dat ons autoriteit het, ons guns het, ons lewe kan spreek, gaan ons omstandighede anders te lyk. Jy sien, miskien kyk jy na jou omstandighede en jy sê, ek is siek, is dit die waarheid? Dit is die waarheid. Maar weet jy wat? Toe Petrus na die water gekyk het, wat was die waarheid? 'N gewone persoon soos hy, gaan nie op die water kan loop nie. Skus dat ek dit hier reg maak. Sê, Peter. Jy kyk na omstandighede en jy sê, ek spreek en ek spreek en ek hoor en ek hoor en ek glo, maar niks gebeur nie. Ek kyk na my omstandighede, John, en ek is nog steeds siek. Ek het nog steeds seer. My huwelik is nog steeds 'n gemors. Dit voel nog steeds asof ek nie God kan ervaar nie. Ek sê dit, ek hoor dit, ek glo dit. Hoekom werk dit nie uit nie? Jy weet wat, ons moet op 'n plek kom en sê, dat ook sien ek nie die resultaat nou nie, gaan ek nog steeds in geloof spreek, hoor, glo. Spreek, hoor, glo. Spreek, hoor, glo. As jy in jouself kyk, jy siek, sê, ek is genees in Jesus naam. Ek is volkome in Jesus naam. Ek het 'n toekoms in Jesus naam. Byvoorbeeld, hoe gaan ek werk kry in hierdie land? Jy weet, iemand soos ek. Ons almal weet wat dit beteken. Jy spreek dit uit oor jou lewe, jy hoor dit en jy glo dit. Begin te sê, ek het guns, God gaan vir my ongelooflike werk gee. Jy hoor dit, jy glo dit. Jy sê nie môre nie. Jy sê, weet jy wat? Ek
gaan aanhou, ek gaan aanhou, ek gaan aanhou, ek gaan aanhou, want ek weet, dit is hoe my geloof gebou gaan word. Hier is ons laaste skrif. Proverbs 4 verse 23. My son, hy praat hierso van ons, van kinders, van God, my son. Pay attention to my words and be willing to learn. Pay attention to my words, wat ek, God, oor jou lewe spreek. Open your ears to my sayings. Do not let them escape from your sight and keep them in the center of your heart. Hoe hou ons wat God oor ons spreek in ons hart? Ons hou aan om daarna te luister. Ons hou aan, ek is vry, ek is genees, ek is reg met God. Weet jy wat, 10,000 kan teen my kom, maar my God is sterker. Ek weet, ek kan nie nou werk nou sien nie, maar in Jesus naam, die werk is op pad. Jy begin dit te spreek en jy begin te hoor, wat sê die Heilige Gees vir my? Jy is 'n kind van God. En daarom sal ek jou nie los nie. Weet jy wat, ek het my lewe gegee, hoekom sal ek dan nie ander goed vir jou wil gee nie? Dink jy my lewe wat ek gegee het, is minder as dit waarvoor jy nou vra? Natuurlik kyk God na ons hart. Hy kyk na wat ons wil doen met wat ons voorvra. Ons moet luister wat hy oor ons sê, vir ons sê en van ons sê. Kom ons gaan verder. For they are life, for they are life to those who find them, and healing and health to their what, flesh, to their spirit, to their feelings, or health and healing to their flesh, to their flesh. Ek bly heeltyd by hierdie een, maar ek weet daar's mense in hierdie plek wat sê ek is siek. Ek is siek. Ek is siek. Ek is siek. Weet jy wat sê ek is genees? Ek is genees. Ek is genees. Ek is genees. Ek is vry. Ek is vry. Ek het vryheid. Watch over your heart with all diligence, for from it flows the springs of life. Het jy al agtergekom dat daar net sekere mense is, jy wil om hulle wees, jy wil by hulle wees, jy wil naby aan hulle wees, hoekom? Want jy drink by hulle, jy kry by hulle, jy leer by hulle, daar sekere mense wat jy sê, hier is die persoon by jou pad, en jy vermy die persoon. Het is omdat die woorde wat hulle sê, iets doen aan jou gees. Maar so gaan dit ook ander kant om. Wat sê ons? Onthou, wat ons sê, hoor ander mense en dat het die potensiaal om oor te vloei na aksie toe. Spreek ons in 'n gesprek lewe, as iemand nie werk het, die sê, weet jy wat, jy het nie nou werk nie, maar God is in beheer, God gaan voorsien. Hulle hoor dit, hulle hoor dit. Dis hoekom die Bybel so ernstig praat oor kies die mense, kies jou binnekring mooi, want dit gaan bepaal hoe sterk jou geloof is. Omring jouself met mense wat praat van Jesus. Omring jouself met mense wat praat van sy vergifnis. Moenie jouself omring met mense wat sê, weet jy wat, jy gaan nou weer A, B en C doen, sodat God jou kan lief hê nie. Nee, sê nee. Maak my ore toe vir dit. Ek gaan kies om te luister wat sê, Jesus het die prys vir my betaal en omdat hy die prys betaal het, is ek nou vry. En omdat ek bewus is van daai vryheid, gaan dit oorvloei in aksies. Ek doen alles omdat ek dankbaar is. Ek doen alles en wil vergewe en wil seën en wil goed aan ander wees, want ek het gehoor wat God in my lewe gespreek het. Die begin van die boodskap en die einde van die boodskap gaan nou by mekaar kom. Help my, help ons. Ons het meer geloof nodig. En Jesus sê, jy het nie meer geloof nodig om hierdie taak aan te pak nie. Wat het jy nodig? Jy het nodig om te hoor wat ek oor jou lewe sê, sodat dit kan oorvloei na aksie toe. Jy gaan nie uit jou eie uit. Ek gaan absoluut nie uit my eie uit kan vergewe nie. Nee, ek moet hoor
Ek moet hoor wat gesê was. Jy is vry, John. Ek het jou vergewe met al jou foute. Ek hoor dit, ek glo dit. En ek moet dit hoor, en ek moet dit hoor. Hoe meer ek dit hoor, hoe meer word my geloof gebou, hoe meer kan ek sê, maak nie saak hoe ek nou voel nie. Ek kan in geloof uitloop op die water en ek kan vergeef. Ek kan seën wie my gevloek het. Ek kan goed wees aan mense wat absoluut nie goed is vir my nie. Daai baas, ja daai baas, wat jou lewe by die werksplek hel maak, loop in en sê, ek gaan my baas seën, ek gaan my baas eer, ek gaan goed wees vir my baas, want op hierdie stadium van my lewe het God daai persoon bo my gesit. Jy sal sien, goed gaan begin verander, want dit is lewe wat gespreek word. Fountain of life, a source of blessing. Maar ons loop in die werksplek, sy gaan het alweer doen. Ek gaan nooit suksesvol wees nie. Ek gaan dit nooit bereik nie. Ek gaan vir altyd alleen wees. Weet jy wat? Hierdie huwelik, niemand kan dit red nie. Hoe meer ons dit sê, hoe meer hoor ons dit, hoe meer glo ons dit. Hoe meer ons dit sê, hoe meer hoor ons dit, hoe meer glo ons dit. Die vraag is, wat sê jy oor jou lewe vandag? Wat sê jy oor jou omstandighede vandag? Spreek jy dood, onthou Jesus sê, excuse, God se eerste woorde, lewe, of spreek jy wat die vyand sê, en dit raak dood? Kan ek dit vir 'n oomblik vra, kom ons maak dit gous oop. Weet jy wat, ons gaan nie nou 'n emosionele oomblik probeer skep nie, ons gaan nie nou sê, weet jy wat, jy het A, B en C nodig dat jou geloof gebou kan word hier nie. Wat ons nou gaan sê is, wat spreek jy oor jou lewe? Want wat jy spreek, hoor jy. En wat jy hoor, het die potensiaal om oor te vloei na aksie. Na aksie. Is dit by die werk? Is dit by jou huis? Is dit oor jou finansies? Is dit oor jou verhoudinge? Is dit oor jou kinders? Hy sê, jy gaan dit nooit maak nie. Wat gebeur? Jy glo dit en die persoon, die kind glo dit. Jy gaan 'n sukses wees. Jy gaan alles bereik, my seun, my dogter. Want God is met jou. God is met jou. Hy het jou vergeef. Wat sê ons. En die ander ding, wat laat ons toe? Saam wie omring ons onsself? Wat hoor ons? Hoor ons woorde van geloof of woorde van dood? Jy moet meer doen sodat jy dit en dit en dit, of hoor jy, God is met jou. Jy het guns. Jy het lewe, Christus het die prys betaal, jy kan dit doen, jy is vry, jy is gesond, jy gaan dit maak, jy gaan nie deurkom, ons is by jou, God is by jou. En wat glo jy? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God, the word of Christ. Kom ons bid saam. Here, daar's 'n rede dat ons in die Bybel lees, dat die eerste ding wat U gedoen het, is gespreek. En daar's 'n rede hoekom ons ook kan lees dat die vyand ook sy heel eerste woord wat hy gespreek het, was dood. So U woorde was lewe en sy woorde was dood. En so, Here, bid ek dat U ons dag na dag na dag lei, dat ons kyk na ons woorde, want wat ons gaan sê, gaan bepaal wat ons gaan hoor, en wat ons hoor, het die potensiaal om oor te vloei na aksie.
Here, ons praat lewe oor ons omstandighede, ons praat guns in ons finansies in Jesus naam. Ons praat vryheid in ons omstandighede, Here, in ons werksplekke waar het moeilik gaan, gaan ons lewe spreek, a fountain of life, a source of blessing. Dit gaan goed gaan vandag. Weet jy wat? Al kom duisende teen my, God is saam met my. Al staan Goliath dag na dag voor my, God gaan my die krag gee om vir Goliath te oorwin. Win. Spreek dit, hoor dit, glo dit. Spreek dit, hoor dit, glo dit. Terwyl almal se oë toe is, wil jy dit nie net agter my aan sê nie. Spreek dit, hoor dit, glo dit. Spreek dit, hoor dit, glo dit. Spreek dit, hoor dit, glo dit. Met dit, Here, spreek ons lewe in hierdie kerk in. Met dit, Here, spreek ons finansies in hierdie hierdie plek en het gesê, as ons sal gaan en ons sê vir 'n berg, hy moet gaan. En in ons hart glo, dan gaan dit gebeur. So kyk ons na ons kerk, so kyk ons na ons gemeenskap, so kyk ons na ons lewe, so kyk ons na ons omstandighede, so kyk ons na siekte, so kyk ons na gebrokenheid en ons sê, lewe. Ons sê, guns. Ons sê, seën. Ons sê, dit is moontlik. Ja, wat anders sê is onmoontlik, maar my God is in my en hy gee my die krag sodat die onmoontlike die moontlik kan raak omdat ek dit spreek, dit hoor en dit glo. Dankie vir guns en soos wat elke persoon uit hierdie gebou uit beweeg, Here. Heilige Gees praat met ons, lei ons sodat ons die regte goed sal sê. Sodat ander mense die regte goed sal hoor. Sodat almal van ons beter kan glo. In Jesus naam. Amen. Die boodskap vir iemand iets beteken? Dis so maklik. Spreek dit, hoor dit en glo dit.